Matteus 5 vers 7. Salig is die barmhartiges, want aan hulle sal barmhartigheid bewys word. Wat 'n belofte! In die bewys van barmhartigheid word barmhartigheid ontvang. Jakobus 2 vers 13. Want die oordeel sal onbarmhartig wees oor die wat geen barmhartigheid bewys het nie, en die barmhartigheid roem teen die oordeel. Die gesindheid van die tiranniese bose wêreld, van die ongegenereerde denke van die mens wat nie wedergebore is uit water en gees en oorgelewer is aan sy sintuiglike selfbehepte ego, weet nie wat die goddelike rede vir barmhartigheid is nie en sal ook nie barmhartigheid ontvang wanneer hy dit graag wil ontvang nie. Dis die oordeel. Barmhartigheid vir barmhartigheid. Geen barmhartigheid vir onbarmhartigheid. Dis 'n wederwysige gebeure om die ontvanger van beide te begelei na die ontdekking van die lewe geer, Jesus Christus.